Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White. Die regverdige sal deur geloof lewe. Soos julle dan Christus Jesus, die Here, aangeneem het, wandel so in hom. Kolossense hoofstuk 2 vers 6. Ons groei in genade, ons vreugde, ons nuttigheid, alles hang af van ons eenheid met Christus. Dit is deur gemeenskap met hom, daagliks, uurliks, deur in hom te bly, dat ons in genade moet groei. Hy is nie net die leidsman nie, maar die volëinder van ons geloof. Dit is Christus eerste en laaste en altyd. Hy moet met ons wees, nie net aan die begin en aan die einde van ons koers nie, maar by elke tree van die pad. Jy vra, hoe moet ek in Christus bly? Op dieselfde manier as wat jy hom aanvanklik ontvang het. Soos julle dan Christus Jesus, die Here, aangeneem het, wandel so in hom. Kolossense hoofstuk 2 vers 6. Die regverdige sal uit die geloof lewe. Hebreërs hoofstuk 10 vers 38. Jy het jouself aan God gegee om geheel en al syne te wees, om hom te dien en te gehoorsaam, en jy het Christus as jou verlosser aangeneem. Jy kon nie self vir jou sondes versoen of jou hart verander nie, maar nadat jy jouself aan God gegee het, glo jy dat hy om Christus se onthaalwe dit alles vir jou gedoen het. Deur geloof het jy Christus in geword, en deur geloof moet jy in hom groot word, deur te gee en te neem. Jy moet alles gee, jou hart, jou wil, jou diens, jouself aan hom gee om al sy vereistes te gehoorsaam, en jy moet alles neem, Christus, die volheid van alle seën, om in jou hart te bly, om jou krag, jou geregtigheid, jou ewige helper te wees, om jou krag te gee om te gehoorsaam. Wy jouself soggens aan God toe, maak dit jou heel eerste werk. Laat jou gebed wees, neem my, o Here, as geheel en al u sin. Ek lê al my planne aan u voete neer. Gebruik my vandag in u diens. Bly by my en laat al my werk in u gedoen word. Dit is 'n daaglikse saak. Wy jouself elke oggend aan God toe vir daardie dag. Gee al jou planne aan hom oor, om uitgevoer of prysgegee te word soos sy voorsienigheid sal aandui. So kan jy dag na dag jou lewe in die hande van God gee, en so sal jou lewe meer en meer na die lewe van Christus gevorm word.